Hallo julle, ek hoop dit gaan goed daar. Hoor hierso, hoor nou gou-gou mooi. Ek wil graag met julle deel rondom Revival Life Dance Fitness. Ek gaan dit nou in Afrikaans deel, want Afrikaans is my taal en ek voel nie altyd gemaklik om nou Engels te praat nie. Maar soos wat ek gelei word, sal ek dit later in Engels doen. Maar weet jy wat nê? Ons is hier in Mooinooi. Jy ry letterlik verby die dorp. Soos dis hier niks tussen niks en nêrens. Ek het nie eens geweet die dorp bestaan nie. Maar hierso in Mooinooi het ek nou opgeëindig. Lang storie. En ek wil net met julle deel wat het God begin? Want dis amazing, dis heeltemal iets nuuts. Dit is amazing wat gebeur, dis awesome wat God doen en ek glo hy wil elke persoon bereik. So basies wat ons doen is Revival Life Dance Fitness. Dis soos aerobics, toning, die musiek wat jy oor jouself sing, op die musiek wat jy op dans, is net vir my so amazing, want net toe ek begin het, ek het met Zumba begin, sou dit nooit gedoen het nie, regtig, ek sou nie, en my ma het my genooi. So, sy het my genooi en ek het gekom, want ek is nog altyd baie lief vir dans, maar daar was 'n tyd wat God my moes snoei en dit nie in my lewe was nie, want ja, as jy dans, as jy sing, moet alles tot eer van God gedoen word. So ek moes 'n bietjie deur 'n reinigingsproses gaan, heiligmakingsproses van al die eer kom die Here toe, geen eer kom my toe nie. Na 'n tyd toe sê sy vir my, ek moet asseblief die klas oorneem in Mooinooi, want sy ry elke dag van Rustenburg af en dit is bietjie swaar op brandstof. Julle, dit was vir my, ek moet nou hier op die Rooi See loop, nou moet ek hier voor mense dans en 'n klas aanbied en ek weet nie wat om te doen nie. En ek het dit soos uitgestel, soos wat ek nogals goed is mee deesdae. Ek stel goed uit, ek wag eers, ek wil eers baie mooi hoor voordat ek iets doen by die Here Jesus, want ek wil nie net goed doen en dink is my gedagtes. So toe sê ek soos, ek weet nie, ek wag maar eers, dit moet vloei, dit moet uitwerk, ek's jammer. En wragtig, die omstandighede werk uit. Julle, ek word betaal vir die kursus, kry 'n borg sonder dat ek gevra het. Ek gaan nou 'n instruktrise word vir hierdie Zumba. En ek doen dit toe en die 1 Augustus 2 jaar terug begin my klas, my eerste klas. Doen dit toe, daar is ek alleen vir daai klas, om maar die senuwees hardloop deur die are. Julle, en van daar af, nê, het God amazing dinge begin doen. Ons het op daai oomblik net 'n aandklas gehad. Gevoel ek moet 'n oggendklas begin. Toe begin ek na die woorde van die musiek luister en ek is soos, nee, ja, ek hou nie baie van hierdie musiek nie en ja, almal het hulle eie opinie. Ek praat nou hier van myself. Want alles wat ek wil doen, hè, die Here het my lewe soos 180, 360 grade kom omdraai. Ek was in die wêreld. Ek was heavy in die wêreld. Ek het wêreldse goed gedoen. Ek het die wêreld gedien. Die wêreld was my God. So God het my daaruit kom red, uitgeruk. Daai getuienis sal ek vir 'n ander tyd deel. So wat ek nou doen in my lewe, wil ek soos, ek wil net die Here verheerlik. Alles wat ek doen, moet Jesus verheerlik. Daar's 'n woord wat sê, "Do everything wholeheartedly as unto the Lord." So dit is my siening. En nou sê ek soos, nee, die musiek pla my, ek kan nie, ek wil nie dans op hierdie goed nie, hulle doen weird goed en dans weird en nee, ek wil nie. En ek begin met die Here praat en ek sê, wat moet ek doen? Ek glo hierdie is van U af, maar soos, wat moet ek doen? Ek gaan nie op hierdie musiek dans nie. En hier kom dit by my, revive, alive, en die woorde soos echo hier in my gedagtes, revive, alive. En ek begin met dit en ek gaan soek musiek wat lewe spreek, maar bietjie met 'n doef, want moet visvang. Moet visvang. Mense gaan nie net inkom, want baie mense sê Christendom is boring en daar is nie regtig iets, God is nie opwindend nie. Dis wat regtig baie mense dink. En julle, en God kom met 'n nuwe manier. Heeltemal, dit is iets wat my gedagtes heeltemal weggeslaan het. En kom met hierdie musiek, ek kry musiek, hoor hier, en ek soos, maar baie min van dit, en ek kry 'n playlist, en ek soos, wow, hierdie liedjies is my volgende playlist. Ek werk die danse uit. Geen leiding wat ook al nie. Ek sê, Here, U gee vir my die moves, ek werk die danse uit. En ja, maar ek het my instructor sertifikaat. Ek het 'n goeie kursus gekry wat elke instructor doen en first aid natuurlik. So ons doen dit nie amateurlik nie. Dit is vir ons excellence. Here Jesus is excellence. So begin die eerste playlist, julle, en soos wat die vrouens dans en soos wat die vrouens hulle kom net. Dis nou nie ek maak nie van dit 'n groot Christelike event en soos nee, die vrouens kom in hulle stilte en waar hulle is, en wanneer ons begin dans of net begin saam bid in die begin en ons dans en ons musiek en daai woorde wat ek oor myself sing, daai woorde wat ek oor myself spreek wat lewe is, word elke vrou lewendig. Daar is so baie getuienisse van vrouens wat regtig opgehelder is. Ek self was daar, ek was opgehelder en nou het dit so gegroei, dit is regtig amazing. Ja, ons is nou nie huge groot nie, maar Mooinooi is net so groot en die vrouens wat daar is, se harte het so gegroei, nê. Nee, dis amazing. So dit is wat ek wou deel oor Revival Life Dance Fitness. Dit is heeltemal iets anderste. Regtig. Ek dink mense sal baie kritiseer, want dit is bietjie van 'n doef-doef musiek en hoe kan mens nou die Here op so 'n manier dien? Maar weet jy wat, nê? Nee, God kom en hy doen iets nuuts en hy sê, "Julle, ek's nie boring nie. Ek is nie 'n vervelige God nie. Ek is lewe." As ek aan God dink, nê, dink ek aan lewe. Ek dink soos aan die vis in die see en die water en al hierdie lewendige goed. Dit is God. Hy's so amazing. So as ons daarso oefen, nê, ons oefen hard, hoor, ons sweet laat dit ons sweet, nê. Verloor sentimeters, want ons tone ook. So jy gaan nie noodwendig gewig verloor soos in gewig nie, want jy bou spiertjies op, jy tone jou musseltjies bietjie en jy dans lekker. Nê? Ons is 'n groep van 7 instructors al. Prys die Here. Dis amazing. Ek het dit glad nie beplan nie. Dit het net gebeur. Dit het net soos ek het al die klasse in die begin self aangebied en toe die eerste twee dames, toe kyk ek hulle so en ek soos, Here, daai twee. Yes. En daai twee het vandag so gegroei, die een het haar eie klas in Warmbad begin. So hierdie video's post ons vir vrouens wat ver is en vir vrouens wat nie ons klas kan bywoon in fisiese ja, wat nie fisies ons klas kan bywoon nie, sit ons hierso op. Ons sit dit op sosiale media, want jy kan op die TV oefen. Ons het daai voordeel van vandag van tegnologie. So ja, ons dans die liedjies, probeer die passies volg. Ons gaan later 'n step-by-step tutorial begin inbring. Ons groei stadig maar seker en ons raak meer professioneel. Maar weet julle wat, nê? Dit gaan oor om fun te hê. Hoorie, as jy nou hier begin ernstig raak en begin stres en bang raak, nê? Vrees is nie van God af nie. Julle, he has given us not a spirit of fear, but of power and peace and of a sound mind. So dit is om fun te hê, om na jouself om te sien, om jou te inspireer, om jou te nooi om saam te dans en die Here te loof en te prys. Sing saam, dans saam en geniet dit. Dit is hoekom Revive Alive Dance Fitness bestaan. Dit het net gegroei, dit het net gevloei en dit is net God. Hy ontvang al die eer vir hierdie, want in my lewe sou ek nooit gedink het dat dit is my tipe van 'n bediening en roeping nie. Nooit, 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 nooit. Ek het altyd die groter prentjie en verwagting gehad. Maar toe kom hy en hy sê, loof en prys my net. Ek love it. Huh? I love it. As ons hom net loof en prys, as ons net sy naam groot maak en net sing en saam rejoice. Geniet die danse asseblief. Doen dit, dissiplineer jouself, set vir jou goals. Jou gesondheid, jou tempel is hiperbelangrik. Dit is God se tempel. So kyk na jou gesondheid, eetgewoontes. Dis regtig lekker. Baie liefde, julle moet 'n lekker dag hê.